Goeiemôre. Ons lewe in so 'n gejaagde tyd. Maar kom ons bid vanoggend. Kom bid saam met my. Vader, herinner ons deur u Gees dat liefde altyd naby is, omdat u nooit ver van ons af is nie. U is altyd by ons. Wanneer ek nie vir liefde waardig voel nie, Here, herinner my dat u my waardig gemaak het. En wanneer ek nie in staat voel om liefde te betoon nie, help my om te onthou wat u vir my aan die kruis opgeoffer het. Herinner my aan hoe geliefd ek is, sodat ek ander kan herinner aan hoe geliefd hulle vir u is, en help ons om nie van u kruis af weg te stap en daarvan te vergeet nie, Vader. Dankie vir die wonderlike liefde en genade vandag. Help ons om u te vertrou, sodat ons lewens meer en meer vrug kan dra, Vader. Dankie vir nog 'n jaar wat u die pad van vrede, die pad van geluk en liefde met ons hand aan hand gestap het. En ons bid dit in Jesus se naam. U seun en ons verlosser. Ons loof u, Here. Ons gee aan u al die lof en die eer, en mag u verheerlik word. Here, laat hierdie gebed as 'n wierookoffer voor u troon neerlê. Amen. Die rots waarop ons bou, ewige God, waarop ons alleen vertrou, sterke krag, wat al Satans mag oorwin, aan u alleen wil ons al die hoop.